Week 12 tot 20 Januarie, aan sy se eervolle vermelding gedig. Die lewe is 'n leerskool, uit die pen van Trudy Papenfus. Die lewe is 'n leerskool waar jy elke dag leer, weer en weer en weer, en dan nog 'n keer. Jy hou nooit op leer nie. Elke dag leer jy iets nuuts. Jy leer dat die makste hond altyd die seerste byt het, want jy het dit nooit sien kom. Jy is so teleurgesteld en stom. Jy het dit nooit verwag nie. Jy is dan so lief vir hulle. In jou grysdag leer jy lesse wat jy nooit verwag het nie. Kinders wat jou versaak, kinders wat jou aflaai en nooit weer sien nie. Waar is alles dan heen? Het jy hulle verkeerd geleer? Het jy te veel ingegee? Het jy hulle bewapen met te veel mag? Geen reg en geregtigheid, die harde waarheid ontbloot. Soveel om te leer. Die lewe is 'n leerskool. Leer om Vader te vertrou en jou geloof te behou. Lees jou Bybel elke dag. Daaruit is die waarheid. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.